Goeiedag. In hierdie video gaan ons kyk na 'n sirkelmeetkunde probleem. Dis 'n vlak 3 of 4, die moeiliker tipe, tot in graad 11 en 12. Kom ons lees wat se sleutels hulle vir ons gegee het hier buiteom en wat hulle van ons het. Hulle sê verwys na die gegewe diagram in die driehoek ABC, daai driehoek, sê hulle word sy BC verleng na E. Dis belangrik, daai is 'n reguit lyn met ander woorde. Dan sê hulle wat 'n bietjie moeiliker is, die halveerlyne van die hoek ABC, daar's hoek ABC, daai is sy halveerlyn, en die hoek ACE, die hoek ACE, daar is sy halveerlyn. Sny in deel, ontmoet daarbo. En sê die hoek A is 64 grade, so dit is vir ons hier ingeskryf. Maar hoe gaan ons die halveerlyn nou hierop inbring? Kom ons kyk. So daai is die halveerlyn van die hoek, so ons kan daar sê daai hoek is X en daai hoek is ook X. Enige lettertjie van die alfabet, solank jy dieselfde lettertjie daar en daar skryf. Net so is hierdie die halveerlyn van daai rooi hoek. Daarom sit ons daar 'n ander lettertjie, maar dieselfde lettertjie daar en daar, Y en Y. Dan het ons mos gesê hulle is gehalveer. Ons moet hulle eers ewe groot maak, net 'n ander taal. Nou vra die eerste vraag, bepaal deur die hoekgroottes te bereken met redes of BADC 'n kode vierhoek is of nie. So ons wil probeer bepaal of daai vierhoek daar dalk binne 'n sirkel kan inpas met die stellings as ons agtergrond. Moenie nou skrik nie, ek het net die skets vir ons gaan oorteken, dat ons 'n bietjie met hom kan werk nou, met al die inligting wat ek oor gesels het. Nou sê ons in driehoek ABC, kan ons sê dat 2y is gelyk aan 64 grade plus 2x, buitehoek van 'n driehoek. So daai buitehoek is so groot soos daai twee hoeke saam. Dan kan ons die veranderlikes een kant toe vat, ons vat maar net 2x soontoe, jy sal nou sien hoekom ons dit doen. Dan faktoriseer ons daar 'n 2 uit. Dan kry ons dat y minus x is gelyk aan 32 grade. Nou gaan ons in driehoek DBC in. Dan sê ons, hoek Y is gelyk aan hoek X plus hoek D, buitehoek van daai driehoek. So daai Y daar is so groot soos daai X'ie daar en daai hoekie daarbo. Dan vat ons die X net ander kant toe, dan kry ons Y minus X is hoe groot hoek D gaan wees. Nou weet ons hier van bo af dat Y minus X is ons 32 grade. So hierdie hoek D is dan 32 grade en dan kan ons dit daar inskryf. Nou kan ons sien dat hoek D is nie so groot soos hoek A nie. So BADC is nie 'n kode vierhoek nie, want daai BC onderspan nie gelyke hoeke nie. Hierdie is nie 'n maklike skuif nie, maar onthou ons moet in meetkunde en die moeilike vrae ook agteruit kan werk met ons meetkundestellings. Stop net die video en kry jou kop hier om asseblief. Die volgende vraag sê dan, is A noodwendig, nie baie daaroor omgee nie, die middelpunt van sirkel BDC? So die vraag is, kan A die middelpunt van 'n sirkel wees wat deur B, D en C gaan? Die antwoord is dan ja, die stelling middelpuntshoek is 2 maal die omtrekshoek, kan hier geld. Kom ek wys jou. Ek het soms vir ons hier 'n rowwe sirkel getrek, maar jy kan oplet dat hierdie middelpuntshoek kon 2 maal die omtrekshoek wees, want daai is 64 en daai is 32 grade. So hy kon die middelpunt van 'n sirkel gewees het. Dui asseblief aan of jy van die video gehou het al dan nie en teken gerus in op die kanaal. Geniet die meetkunde.